Welkom by die Get Up and Go Show, moontlik gemaak deur Averbachs Bloemfontein hier in Van Ferreiralaan in Langenhoven Park. Daai was The White Stripes met Seven Nation Army. Nou is dit vir my lekker om in die ateljee te verwelkom vir Johan Stassen van die Vrystaat Landbou Kollege. Goeiemôre, Johan. Dankie, Johan, gaan dit goed by julle vanoggend? Dit help nie klaar nie, dis Vrydag. Mens moet net keer of dit gaan beter. Mens moet nie kla nie. Johan, vertel my so 'n bietjie meer oor die Vrystaat Landbou Kollege. Wat maak julle? Weet jy, die Vrystaat Landbou College is deel van die International Agricultural Academy for Africa. Dis deel van vyf satellietkampusse wat ons bestuur. So die I3A of die International Agricultural Academy for Africa bestuur basies e-leer. Ons het reg oor Afrika e-leer studente, seker so by die 500 studente jaarliks. Dan bedryf ons die Wes-Kaap Landbou Akademie in Klein Willem saam met Augsburg Gimnasium. Ons het die Agri Innovasie College in Morgenson. Ons het die Outpost Wildlife Academy by Dalstroom. Ons het die Wine Academy in Model Farm, baie spesiale akademie wat op wingerdbou fokus saam met Raisins SA in Kakamas. En dan natuurlik die Vrystaatse Landbou College hier in Bloemfontein. Het omtrent ontstaan so in 2023. Ons het deur 'n paar groeipyne gegaan. En ons het by I3A nou 'n plaas gekoop hier buitekant, die plaas Perseverance hier in Bainsvlei. En ons is nou besig om hom in te rig as 'n landbou college, inwonende studente klasse aanbied, prakties aanbied en ons hou dan 'n oop dag op die 29ste November. Ons gaan so 10:00 begin in die oggend en ons wil graag ons kurrikulum bekendstel. Ons wil graag die ons studente bekendstel aan die plaas, sien waar hulle gaan klas draf, laat hulle gemaklik voel daarmee, laat hulle sien waar hulle gaan bly, akkommodasie. Ja, so ons hou 'n lekker oop dag op die 29ste November. Kom ons raak net gou so ligtelik aan julle kurrikulum van 2026. Wat kan 'n voornemende student verwag? OK, ons bied 'n waardeketting van kwalifikasies aan. Eerstens, na die einde van jou eerste jaar kry jy 'n nasionale sertifikaat op vlak 4, outomaties. Jy hoef nie daarvoor in te skryf nie. Jy skryf eintlik in vir die nasionale diploma op vlak 5. Na die tweede jaar maak jy dan die diploma klaar wat dan die waardeketting oopmaak vir jou B-graad in landbou en later BSc graad in landbou. Ja, ek wil nie vandag veel daaroor praat nie, maar ons gaan die 10de 'n belangrike aankondiging maak wat die eerste van sy soort vir privaat landbouopleiding in Suid-Afrika is. Ek dink amper in Suidelike Afrika. Ten opsigte van 'n breë deurbraak wat ons gemaak het, aankondiging ten opsigte van nog 'n kwalifikasie wat ons gaan aanbied. Maar ek wil nie nou vreeslik baie nou nog nie heeltemal die aap in die mou uitlaat nie. Ja, ek wil dit die 10de, ag, die 29ste wil ek dit graag bekendstel, ja. Ja. So die kwalifikasie, ag, dit is maar jou standaard. Ons begin met 'n inleiding. Ons het 'n pragtige e-leerprogram met seker 100 000 modules op wat gaan onder die naam Agripedia. Dis ons e-leer module. So die studente wat na die landboukampus toe gaan, het fasiliteerders wat hulle deur die proses fasiliteer, veral deur die praktiese proses. Dan begin hulle met kommunikasie, wiskunde modules, landbouingenieurswese, vleisbeesproduksie, skaapproduksie, mielieproduksie, jy weet, gewasproduksie in die algemeen. So dis 'n baie uitgebreide kurrikulum wat nie net beperk is tot die SAQA kwalifikasie homself soos voorgeskryf deur SAQA nie. Ons het hom redelik uitgebrei en dis 'n holistiese kurrikulum. Ek dink die studente wat by ons klaar kan werklik toegerus wees vir die werksplek, ja. As daar iemand is daar buitekant wat nou geluister het en net besef ek moet daar wees die 29ste, waar kontak hulle vir julle? OK, dis eenvoudig. Hulle kan eerstens na ons webtuiste gaan kyk, www.vslk, Vrystaat Landbou College, vslk.co.za. En dan kan hulle ons kontak op die telefoonnommer 069 316 2661. En hulle kan net bevestig dat hulle wel die 29ste daar gaan wees. Dis nogal vir ons belangrik, want ons berei etes voor. Ons het 'n hele span daar, Mielie FM gaan daar wees. Case International gaan daar wees, OVK, Toyota, MSD Dieregesondheid, Ivico met 'n baie spesiale verrassing wat Ivico vir ons daar het. Ons gaan ook op die dag, buiten hierdie spesiale aankondiging, wil ons ook 'n spesiale iemand of iets aan die publiek voorstel. So ons gaan braai, ons gaan die dag geniet. Die studente kan die kampus eksploreer. Hulle sal dokumentasie ontvang rondom hoe om aansoek te doen, hoe om weet, die kurrikulum sal vir hulle uitgedruk wees. Hulle kan daarna kyk. Ja, so ons sien werklik uit na die 29ste November. So van 10:00 af die oggend kan ons begin by mekaar kom. Ons sal seker so 10:30 met die vandag se verrigtinge begin, ja. Johan, ek sê vir jou baie dankie. Ek kan nie wag vir die 29ste nie. Dit is daai oop dag by die Vrystaat Landbou College. En ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder. Baie dankie dat jy kom. Baie dankie, Johan, baie dankie julle my genooi het. Dit is 'n wonderlike voorreg. Ek hoop jy is die laaste keer wat ons gesels nie. Ja, ek hoop ook nie so nie. Ja. Bly geskakel op 90.7 FM, jy het Langenhoven Park, jou buurt, jou stasie.